op een safari saam met mij en kom kyk wat hou een toekomst bij Wagpos vir jou in. Nooi die gradeerders uit na school waar jy in jou moedertaal onderrig kan word. Hier by Wagpos streef ons om elke leerder die geleentheid te gee om te ontwikkel in dit waarin hy of sy goed is. Jy is hier nie net 'n druppel in 'n groot dam nie, jy is die hele dam in een druppel. Die school het in 1928 begin as 'n landbouskool. Dit het toe later uitgebrei en 'n tegniese skool geword en vandag sit ons ook met 'n akademiese studierigting by Wagpos. Die Hoërskool Wagpos is in 2017 aangewys as die beste landbouskool by die Alpha Skou in Parys. Daar het altesaam 13 landbouskole deelgeneem aan die kompetisie. Die landbouvakke gee aan die leerders die geleentheid om self betrokke te raak by die boerderyaktiwiteite, soos byvoorbeeld om te melk, yoghurt te maak, beeste te onthoring, in te ent en so voort. Ons bied 'n verskeidenheid tegniese vakke aan wat die kinders die geleentheid gee om die teorie wat hulle in die klas sit te leer prakties in die sentrums te gaan toepas. Wagpos bewaar al vir 90 jaar ryke tradisies. Die skool bou sy sukses op die volgende waardes: respek, eerlikheid, integriteit, nederigheid en loyaliteit.
ons nooi jou uit na ons open dag op 19 Mei om 8:00 PM.